Goeiedag, ons is in gedeelte 32 of Parashah 32 hierdie week wat sy naam is Behar. Behar is die Hebreë naam vir wat beteken op die berg. Die gedeeltes wat ons saam bestudeer hierdie week is in die Torah in Levitikus 25 vers 1 tot Levitikus 26 vers 2. In die profete gedeelte, die Haftara, is Jesaja 32 vers 6 tot 27. En dan die Nuwe Testament, die Parashah, is Lukas 4 vers 14 tot 22 en Handelinge 4 vers 31 tot 37. Die 32ste lesing uit die Torah en die tweede laaste gedeelte uit die boek Levitikus is Behar, wat beteken op die berg. Die naam is afkomstig van die eerste woorde van die eerste vers van hierdie week se gedeelte in Levitikus 25 vers 1 wat lees: Verder het Jotai met Moses gespreek op die berg Sinai. Hierdie gedeelte uit die Torah stel die instructies of wette van die Sabbatjare, die jubeljaar en die instructies rakende verlossing in. So in die Torah gedeelte of Parashah vir die week wat ons saam bestudeer, sien ons in Levitikus 25 vers 1 die Sabbatjaar, dan Levitikus 25 vers 8 die jubeljaar, dan Levitikus 26 vers 1, belonings vir gehoorsaamheid. Die gedeelte in die Haftara vir Parashah 32 in die week wat saam bestudeer word, sien ons behels Jeremia 32 vers 1, Jeremia koop 'n veld, Jeremia 32 vers 16, Jeremia bid vir begrip, en Jeremia 32 vers 26, Abba Vader se versekering van die kinders van Israel se terugkeer. Die gedeelte in die Parashah vir die week wat ook saam bestudeer word, sien ons behels Lukas 4 vers 14, Yeshua word uit Nazareth verdrywe, en Handelinge 4 vers 31 tot 37, almal vervul met die Heilige Gees. So die eerste gedeelte of Parashah begin met die instruksies dat 'n Israelitiese boer sy land elke 7de jaar moet laat braak lê. Dit word die Sabbatjaar of Shemita genoem. 6 jaar lank word 'n boer toegelaat om sy landerye en wingerde te plant en te oes, maar gedurende die 7de jaar is geen aanplanting of oes toegelaat nie. En al die inwoners van die land kon vrylik gaan optel wat die landbougrond natuurlik geproduseer het in daardie jaar. Amper soos die dubbele gedeelte, manna wat op die 6de dag van die week geval het. Net so het Abba Vader beloof om op die 6de jaar 'n dubbele gedeelte van die oes te gee. Daarbenewens het Abba Vader ook die instruksies gegee dat die kinders van Israel 7 siklusse van 7 jaar moet tel, 'n totaal van 49 jaar. En as die 50ste jaar aanbreek op Versoeningsdag, Yom Kippur, moet die shofar ook geblaas word. Hierdie 50ste jaar sal 'n jubeljaar of 'n jubilee wees, 'n jaar van vrylating vir die land en al sy inwoners. Slawe sou vrygestel word, skuld sou gekanselleer word en die bestuur van die land sou terugkeer na die oorspronklike titelhouers toe. Daarbenewens is die oes van die 6de jaar van die 7de siklus nodig om die kinders van Israel 2 jaar lank te onderhou. Dit wil sê die 49ste en die 50ste jaar sal 3 keer so groot wees, sodat die gewasse, die kinders van Israel, van die oes kan onderhou van die jaar wat volg op die jubeljaar. Abba Vader gee ook die instruksies op grond of persone wat weens finansiële swaar kry verkoop is. Grond of persone wat weens finansiële swaar kry verkoop is om dit terug te koop. Met ander woorde, as iemand byvoorbeeld weens armoede gedwing was om iets van sy erfenis te verkoop, het een van sy naasbestaandes die plig gehad om dit aan te skaf sodat dit nie in die hande van 'n vreemdeling sou oorgaan nie. Hierdie wet was egter slegs van toepassing op grond, nie op huise in ommuurde stede wat aflosbaar was 1 jaar na die verkoopdatum nie. Let wel, die huise van die Leviete was boonop altyd aflosbaar, ongeag die tyd wat verloop het. As 'n persoon gedwing was om 'n diensneg te word as gevolg van swaar kry en skuld, moet sy nabye bloedverwant hom van sy skuld dienslewering verlos. Die waarde van grond
moes altyd volgens die resterende aantal oesjare tot die jubeljaar beoordeel word. En niemand mag grond verkoop het en afstand gedoen het van die plig om dit te verlos nie, aangesien dit alles aan Abba Vader behoort. Let wel, 'n arm broer kon dalk as 'n gerekende diensknegt gehuur word, maar hy mag nooit soos 'n slaaf behandel geword het nie. En die vraag is, volgens Abba Vader se woord, laat Abba Vader slawerny toe? Baie mense sê egter dat die idee van slawerny uit die woord van Abba Vader kom en dat die woord dit eintlik steen. Maar kom ons ondersoek Abba Vader se woord so bietjie en ondersoek Abba Vader se waarheid oor hierdie kontroversiële onderwerp. In Levitikus 25 vers 44 staan, wat jou slaaf of jou slavin aangaan, wat aan jou sal behoort van die nasies wat rondom julle is, van hulle mag julle 'n slaaf of slavin koop. Uit soortgelyke skrifgedeeltes kan verwarring baie maklik kom en kan mens amper maklik glo dat die woord slawerny ondersteun, is dit nie? Maar kom ons delf dieper en soek Abba Vader se waarheid. Hoor gou, eerstens bestaan die woord slawerny nie in die oorspronklike Hebreëse taal nie. Die woordjie in Hebreëus wat as slawerny vertaal word, is die Hebreëse woord ebed wat diensknegt beteken en word in die King James byna 800 keer vertaal as diensknegt en nie een keer word dit as slaaf vertaal nie. Maar dit beteken nie dat die konsep van slawerny nie bestaan het nie. Dit het beslis bestaan en in baie forme. Ebed kom van die drie letter Hebreëse rootwoord abad wat beteken om te werk of om te dien en uit die twee letter ouer wortel word ab wat die idee dra van 'n dik donker wolk geskep. So as iemand gedoen word om 'n ebed te word, kan dit oor 'n tydperk soos 'n donker wolk oor die persoon se lewe word. En ons gaan nou verder kyk na die dik donker wolk, maar laat ons die woordjie ebed van nader bestudeer in al sy forme. Om eerstens hierdie moeilike skrifte te verstaan oor slawerny, moet ons eers vertroud wees met slawerny en diensbare praktyke in daardie tyd. In daardie tyd was die lewe uiters moeilik. Dit was hoofsaaklik 'n landbougemeenskap met heeltemal af wat heeltemal afhanklik was van natuurkragte wat buite hulle beheer was, soos byvoorbeeld reën. Alhoewel daar beslis 'n ryk sowel as 'n middelklas was, was die armes algemeen en 'n konstante noodtoestand. Daar was verskillende soorte diensknegte en verskillende maniere waarop 'n persoon 'n diensknegt kon word. Die twee hoofgroepe diensknegte was die Hebreëse diensknegt en die heidense diensknegt en daar was verskillende reëls wat in die woord aangewys word vir elkeen. 'n Mens kon in daardie tyd 'n diensknegt word deur gevange geneem te word deur oorlog. Jy kon in daardie tyd 'n diensknegt word deur gedwing te word om jouself te verkoop as 'n ebed of 'n diensknegt as gevolg van onbetaalde skuld. Jy kon in daardie tyd 'n diensknegt word deur gebore te word uit ouers wat in die posisie van wat in slawerny was. Of jy kon in daardie tyd 'n diensknegt word deur as jy ontvoer was en as slaaf verkoop word soos Josef. In daardie tyd was slawerny en diensknegte, die diensknegskap hard. Dit was moeisaam en dodelik, afhangende van hoe goed hulle deur hulle meesters behandel is. En om hierdie rede en meer wou Abba Vader dit baie duidelik maak oor hoe die kers van Israel hierdie saak moet hanteer en wat sy instruksies daaroor is. Waar die reëls vir slawerny en diensknegskap aan die individuele meester oorgedra was, sou dit nie met sy volk die geval gewees nie. Die armes sou altyd daar wees. Daar sou altyd mense wees wat deur oorlog verplaas is, wat geen ander manier sou hê om te oorleef buiten om diensknegte te word nie. En daar was altyd mense wat nie hul skuld kon betaal nie en wat bankrot was. In teenstelling met die ander gode van al die ander nasies sou Abba Vader die regter en God van Israel seker maak
dat diegene wat in die ebed of dienstneg kategorie val, recht het en beskerm sou word. As iemand byvoorbeeld 'n mede-Hebreër was, wat swaar gekry het en gedwing was om 'n dienstneg te word, om sy skuld te delg, mag die persoon nie as 'n slaaf behandel word nie, maar as 'n huurling of 'n hedendaagse terme 'n werknemer. Levitikus 25 vers 39 tot 43 sê, en as jou broer by jou verarm en hom aan jou verkoop, mag jy hom nie as slaaf laat dien nie. Soos 'n dagloner, soos 'n bywoner, moet hy by jou wees tot die jubeljaar toe, moet hy by jou dien. Dan moet hy vry van jou af weggaan, hy en sy kinders saam met hom, en hy moet na sy geslag terugkeer, en na die besitting van sy vaders teruggaan. Want hulle is my knegte, wat ek uit Egipte land uitgelei het. Hulle mag nie verkoop word soos 'n mens slaaf verkoop nie. Jy mag nie met hardheid oor hom heers nie, maar jy moet jou God vrees. Met ander woorde, hy moet 6 jaar by sy werkgewer werk en gedurende die 7de jaar dan vrygelaat word. 6 jaar by sy werkgewer werk en gedurende die 7de jaar vrygelaat word. Dan gedurende die jubeljaar, wat elke 50 jaar was, is alle Hebreëse dienaars vrygelaat, ongeag hoe lank hulle gedien het. Geen Hebreëse diensknegt of ebed kon langer as 6 jaar dien nie. En Abba Vader het seker gemaak dat daar 'n stelsel bestaan vir Hebreërs om hulle skuld te delg en met hulle lewens voort te gaan. Slavernij onder die kinders van Israel was nie geduld nie. En die verskil hier in ons werknemers analogie is dat die persoon in hierdie posisie nie vir sy arbeid betaal sou word nie, omdat hy verskuldige skuld afbetaal het. Waarmee hy ook al ingekom het om te werk, is waarmee hy uitgegaan het. As hy met vrou en kinders ingekom het, mag hy weer saam met hulle vertrek het. As hy alleen ingekom het en dan onder sy meester se dak getrou het, mag hy vertrek met sy vrou en kinders wat onder servitiet status gebore is, moet by die meester bly omdat hulle onder sy huis gebore is en hy het voorsiening gemaak vir hulle. Maar as die diensknegt by sy gesin wou bly, dan staan daar in Eksodus 21 vers 6, dan moet sy heer hom na die owerhede bring en hom by die deur of die deurpos bring en sy heer moet sy oor met 'n els deurboor en daarna moet hy hom vir altyd dien. So Abba Vader het streng reëls ingestel vir diensbaarheid, want hy wil nie hê dat sy volk ooit weer as slawe verkoop moes word, soos wat hulle was in slawerny in Egipte nie. Levitikus 25 vers 42 tot 43 sê, want hulle is my knegte wat ek uit Egipte land uitgelei het. Hulle mag nie verkoop word soos 'n mens 'n slaaf verkoop nie. Jy mag nie met hardheid oor hom heers nie, maar jy moet jou God vrees. As iemand nie 'n Hebreër was nie en in die oorlog gevange geneem was of as gevolg van finansiële redes verkies het om homself te verkoop, was die reëls anders. Daar was nie so 'n vryheid van Shemitah of jubeljaar vir ander nasies nie. Een Hebreër kan 'n ebed of 'n diensknegt van 'n ander nasie koop en daardie persoon sal lewenslank hulle eiendom wees, volgens Levitikus 25 vers 45. Maar onder geen omstandighede mag jy oor hulle heers met hardheid nie, ongeag of die persoon 'n Hebreër of 'n heiden was nie. Alle mense moet met waardigheid en respek behandel word. En alhoewel die behandeling van diensknegte grootliks afhanklik was van die karakter van die meester, was daar nog steeds streng voorskrifte vir die behandeling van diensknegte. As die meester byvoorbeeld 'n slaaf geslaan het of 'n diensknegt liggaamlik gewond het, sou die diensknegt volgens Abba Vader se instruksies vrygelaat word weens sy besering. Dit was egter nie die geval in vreemde lande wat nie Abba Vader se instruksies gehoorsaam het nie. En juis om hierdie rede het baie mense hulle as diensknegte of as 'n ebed verkoop aan die kinders van Israel. En hulle het geweet dat Abba Vader
se instruksies, wette en regte, geen ander diensknegte wat nie onder ander nasies bestaan het nie. So let wel, die meerderheid van die slawehandel in Israel was as gevolg van iemand wat homself aan slawerny verkoop het. In moeilike finansiële tye. Sonder hierdie stelsel van diensbaarheid sou baie gesinne heeltemal hulpeloos wees en van die honger gesterf het. Hierdie stelsel het hulle die vermoë gegee om skuld te betaal, te oorleef of albei. Vir die Hebreërs was daar altyd lig aan die einde van die tonnel. Met die instruksie van Abba Vader dat 'n mens net 6 jaar kon werk en dan is almal op die jubeljaar vrygelaat. Hierdie diensknegstelsel was so algemeen en so verstaanbaar en so deel van al die kulture waar die vrouens hulle beste klere, dit was so deel van al die kulture dat die vrouens hul beste klere sou aantrek as hulle mans oorlog toe sou gaan. Want as hulle man sou sterf, sou hulle self so aantreklik gemaak het vir die wensoldaat, sodat hulle vir hulle diensbaar kon wees. En hulle het geweet dat hulle fisieke lewens op die spel was. En as hulle nie na die geveg gekies sou word nie, sou hulle waarskynlik gesterf het weens die strawe omgewing wat ontstaan het na aanleiding van 'n geteisterde dorpie. En prakties, hoe hou dit alles verband met my en jou vandag? Ek meen, wat beteken hierdie vandag vir my en jou? Dit het baie met ons te doen. En is feitlik die hele fondament van die herniede verbond. In die eerste plek is die diensknegposisie gebaseer op skuld. As iemand nie sy skuld kon betaal nie, moes hy homself in slawerny verkoop. Wel, Abba Vader se woord sê in Romeine 6 vers 23, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Ons het dus almal skuld wat ons nie kan betaal nie. Vir almal wat dit verstaan en hulle self gee as diensknegte, betaal Yeshua voor met die losprys van sy bloed en word ons syne. Ons is nou sy diensknegte en behoort aan hom. Dan die 6 jaar werk hou profeties verband met die 6000 jaar van menslike arbeid op aarde en dan 'n millennium, 'n dag rus vir die dienaars van Yeshua. Op daardie dag word al die dienaars van Yeshua bevry van hierdie aardse stelsel en kry hulle nuwe lewens en nuwe posisies in die koninkrykstelsel. Net soos die bepaling in die woord, omdat ons ons meester so lief het en ons met sulke goedhartigheid en voorsiening behandel word, kies ons om voor die regters te gaan om soos hy deurboor te word en 'n eed af te lê om hom vir ewig te dien in sy woning. Let wel, die heidense knegte het ook min regte gehad. Slegs diegene wat deel uitgemaak het van Israel het die regte van ware vryheid in die komende jubeljaar gehad. Dit is waarom daar geen nuwe verbond vir die heidene was nie. Die nuwe verbond of die hermiede verbond is slegs oor die huis van Israel en die huis van Juda. Want Jeremia 31 vers 31 sê, kyk, daar kom daar spreek Jotai-Wawai, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. En dit is waarom Paulus sê, dat die heidene in die olyfboom van Israel ingeënt moet word, Romeine 11, en deel moet word van Israel, en in dieselfde belofte kan deel, Efesiërs 2. As jy nie deel van Israel word nie, kan jy nie deel hê aan die verbondsbelofte, nie soos byvoorbeeld die instruksies oor die diensknegte nie. Dan onthou die woordjie ebed van die Hebreëse hoofroetwoord ab, wat beteken die donker dik wolk. Ons het gesê dat wanneer 'n persoon hulle self op 'n veilingsblok moet verkoop, omdat hulle nie die skuld kan betaal wat hulle skuld nie, dat dit is asof hulle onder 'n donker dik wolk woon, nê. Die amazing mooi ding van hierdie Hebreëse woordbeeld is dat donker dik wolke gekoppel is aan Abba Vader se seën, sy bedekking en sy heerlikheid. Dit kan jy sien in Eksodus 19 vers 9 en Job 22 vers 14. Vir diegene wat diensknegte van die Allerhoogste is, is dit soms moeilik en warm, maar jy is onder die heerlikheid, die glorie van Abba Vader.
Ons is verseker van reën as seën vir ons arbeid, want hy is in die wolke en water. Hy is in die wolke en water is in sy naam. Want sien, die Hebreëse woord vir water is mahim, en die woord vir die hemel is shehamim. Sem is die woord vir naam en mahim is water. Met ander woorde, die hemel is letterlik die plek waar water uit die naam kom. Is dit nie amazing? Die hemel is letterlik die plek waar water uit die naam kom. En laastens, Ebed word gespel met die drie Hebreëse letter, naamlik Ayin, Bayt en Dalet. In die antieke paleopiktogram Hebreëus, waar elke letter oorspronklik sy eie prentjie het, is Ayin se prentjie 'n oog, Bayt is 'n prentjie van 'n huis en Dalet is 'n prentjie van 'n oop deur. As jy dit alles bymekaar sit, kry jy die een wat 'n oog op die huis hou, word 'n oop deur voorgegee. 'N ware diensdag van Yeshua is gefokus op die huis van Abba Vader en op sy beurt maak die Vader van die huis die deur oop. As ons die tyd neem om regtig op ons eie huis, ons eie tempel te fokus en alles van hom te leer, alles van Abba Vader te leer, sal hy deure oopmaak wat ons gedink het onmoontlik was om oop te maak. Ek weet nie van jou nie, maar ek is dankbaar om 'n ewige diensdag van Abba Vader te wees, deur sy seun Yeshua. My ore is deurboor met sy woorde en ek wil so aandagtig luister na die stem van my meester. Ons is teen 'n prys gekoop en ten volle voorbetaal. Ek gee myself as lewende offer. Ek prys Abba Vader dat sy woord, die Ou Testament, die Torah, nie opgeskeer is nie, want anders sou die wette van 'n diensdag nie vandag in werking gewees het nie. Dit is immers die wette van die diensdag wat my toelaat om gekoop te wees deur die prys wat Yeshua betaal het. Prys wat ek nie kan betaal. Prys Abba. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir U woord. Vader, koning van my hart, ek loof en ek prys U. Vader, ek wil U diensneg wees. Vergewe my my skuld. Vergewe my my skuld deur die bloed van die lam. Was my met die waterbad van U woord en kom leef in my. Ek wil U diensneg wees. Hier is ek. Hier is ek van meer en meer van U vars manna. U verborge manna. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die seun van Yahweh. Amen. Shalom.